nisBOERE word met trots geborg deur Laeveld Agrochem en JAC Motors. SAAM, boer ons vooruit. Hier sal jy boer. Hier sal jy boer. Kaviaar van Oudtshoorn, Kaas uit die Noord-Kaap en Suikerriet uit KwaZulu-Natal. Dis in ons program vandag. Plus, ons kyk hoe vorder ons pampoen. Hallo, ek is Philip Venter. En ek is Kona Liebenberg. Welkom by nisBOERE. In hierdie episode van nisBOERE, al ooit van vrugte kaviaar gehoor? Wel, dis 'n interessante en kleurvolle produk wat in Oudtshoorn se wêreld gemaak word. En toe maar, dis beslis nie viseiers nie. En dit smaak boonop vorentoe. nisBOERE kuier ook naby Oegrabies by 'n vindingryke kaasboer. Plus, ons besoek die noordelike deel van KwaZulu-Natal, waar ons by 'n suikerrietplaas meer leer oor hierdie gespesialiseerde bedryf. Hier is Corne en Philip. Hallo julle, nogmaals baie welkom. Ons kop ons program af met 'n besoek aan die pragtige Oudtshoorn distrik, waar ons op 'n ongewone produk afgekom het. Ja, baie ongewoon Philip, vrugte kaviaar. Is dit nou regte egte kaviaar of hoe? Ja, dit is regte kaviaar, vrugte kaviaar, nou nie die vars vis eiertjies nie. Ja, ek dink ons moet liewes te gaan kyk. Geniet hierdie bydra. Ek dink met COVID-tyd, dink ek is 'n groot tydperk in ons lewe waar ek dink almal 'n behoefte gehad het om selfonderhoudend te wees. So ek dink dis hoe dit alles begin het, is om die grond te gebruik om jou eie groentes te plant en daai tipe goedjies. So dit is hoe dit begin het en om selfonderhoudend te word op die ou einde. En ja, en toe sien ons nou maar ander behoeftes ook raak en toe vorder dit en dit groei toe nou op die einde groter as wat ons gedink het dit sou groei. Ons gemeenskap, ek dink dit was waar die grootste behoefte begin het, is die mense wat ons kom vra het vir groente en mense het toe nou al begin groente verkoop en dis waar ons nou gesien het, daar is dalk 'n gaping vir 'n groter, meer produkte en dis waar ons begin het toe nou met biltong en gedroogde vrugte en neute en natuurlik die kaviaar. En ja, so ek dink die kaviaar was net in die regte tyd dit alles begin, so ja, dat is ongelooflik. En hout en ja, houtskool, alles. Ons verkoop dan 'n redelike groter basis van produkte. So die vrugte kaviaar. Ons het dit nou eintlik al verander na vrugte parels toe, want die mense dink dit is eiers met vrugteiers, maar nou of wel viseiers. So wat dit eintlik behels is, dit word dis balletjies wat van vrugtesap of heuning of koffie of ons het al wynkaviaar gemaak wat ongelooflik is. Dit is so uniek. Kyk, ons probeer altyd vir mense wys op wat die produk is, maar om dit te verduidelik is dit is hierdie klein babbeltjies wat soos pop in jou mond. En dit is so vrugtevol en dit is so lekker. Ek bedoel, ons het daar's 'n balsamiek ene wat ons saam met ons slaaie bedien. En dit is ongelooflik lekker. Ons moet jou steik. Jy weet, daar's soveel wat jy met dit kan doen. En soos ek sê, behalwe dat dit so lekker is dit so mooi ook. Dis regtig 'n pragtige produk. Wel, dit is nou eintlik nou my tannie se breinkind daai. En ons is nogal ons is 'n baie naby familie. So toe sy ons nou vertel het van haar ongelooflike produk, dink ek het ons familie nogals bymekaar gekom en my nig het byvoorbeeld die ontwerp gedoen van haar produk en ons doen nou die bemarking en die verkoping van haar produk. Ek het so met 'n persoon gesit en gesels en ons het so saam besluit oor wat ons nog kan bysit by die lys van wat ons kan verkoop. En toe sê ek definitief hierdie regte kaviaar. Want het is iets anders, weet. En ek moet sê, in die begin was het moeilik om dit aan die publiek te kan verkoop, want die mense weet nie wat dit is nie. En dit is so 'n ongelooflike produk wat jy kan gebruik om jou kos mooi te maak. Om dit in jou drankies te sit, om dit voor te bedien en dit alles mooi te maak. Jy weet, die kaviaar maak alles mooi. En ek dink, ja, op die einde het ons die kaviaar gaan ondersoek toe nou en ons besluit, ek dink is 'n fantastiese produk om te verkoop en aan die mense bloot te stel en ja, so dit is hoe dit begin het. So Vrugte Kaviaar het ontstaan by so 2-3 jaar terug by 'n mark. Ek het 'n stand gehad daar by Arien Village. En ek en my buurvrou daar gesit
En ons wonde gelek, want almal wat kostalletjies het, koop iets wat jy kan eet. En ons maak mooi goed en niemand wil dit eet nie. En ons het besluit, ons gaan hierdie verskriklike wonderlike ding begin maak. Maar ons kon nou regtig op niks kom nie en toe loop iemand daar met so bubble tea verby en ons dog, iets met 'n korrel. En toe, toe begin ons navorsing doen en ons krap en ons grou en ons besluit die daai goeds te groot. Dit werk nie vir ons nie. Ons het eintlik imagine as hy so deur die strooitjie gaan, dan skiet hy so en dan dit gaan nie vir ons werk nie. En toe baie gewerk en toe het ons baie flops en baie foute gemaak en toe eendag toe druk ons, toe sit ons ding en toe val hierdie korreltjie uit en ons tog, dis nou mooi en dis lekker. Maar dit was maar die begin, want toe is hy gepreserveer word. Jy moet hom, jy weet, dit is 'n regtig 'n lang proses. So het ons nou aangegaan. En daar's die kaviaar nou werkbaar na 2-3 jaar. Nou laat ek aan julle verduidelik hoe maak ek hierdie wonderlike lekker korreltjie. So ek vat my sap, my vloeistof en dan meng ek dit met 'n plant-based gelatine. So ek klits hom regtig goed en dan ek verkies om dit in die aand te maak en dan laat ek dit oornag staan want hy maak vreeslike klomp ligblaasies. Ek wil hê die ligblaasies moet afsak, wegraak verkieslik en dan die volgende oggend dan sit ek dit deur. Skep die skuim af en dan sit ek dit deur my masjien wat sulke pypies het en dit drup dan in hierdie kalsiumbad. Dit maak 'n kalsiumbad en sodra die druppeltjie in die kalsiumbad val, dan vorm hy hierdie korreltjie, so hy maak soos 'n membraantjie. Dan laat ek hom so rukkie staan dat hy lekker set. Ek wil hy moet maar harderig wees. Nou nie jou tande breek nie, maar hy moet darm lekker wees. En dan spoel ek hom mooi af. En dan maak ek 'n lekker sous en ek bottel hom. Dit klink vinnig, dit vat my 2 dae. Om so 2 of 3 batch, ek kan so 3-4 batches doen, die hele proses. Ek het al baie gehad en baie uitgegooi. Party werk nie. So nou settle ek vir nou en ek werk nou nog aan 'n paar. Nou het ek die 3 berries. So daar's 'n pers, 'n blou en 'n rooi. En dan het ek die 3 geel vrugtes. Dan het ek die chilies. Ek het nou 2 chilies wat ek gedoen het, geel en rooi. En die all favorite balsamic vinegar. Dit is ek kan nie genoeg maak van dit nie. Dan maak ek op bestelling. Omdat ek sukkel met rakleef, maak ek op bestelling koffie, heuning en rooiwyn, maar net op bestelling. Ja, en dan as mense wil dit pair met hulle tastings en goed, dan is dit beskikbaar. Enige les wat ek kan gee aan iemand wat sy voet in 'n nuwe mark, sulke entrepreneur is, glo in jouself, glo in jou produk. Kry vir jou 'n village om jou te help. Ek het 'n hele proekolonie. Ek stuur uit, hulle proe en ek luister en ek sê vir hulle dis belangrik. Ek wil wat julle insette tel. As dit nie lekker is nie, is dit nie lekker nie. As my een proeër sê dis 3 uit 10 en ek dink is 10 uit 10, dan aanvaar ek is 3 uit 10 die chili. Want die chili voel vir my soos 10 uit 10, dit voel vir hom soos 3 uit 10, maar ek weet ek moet dit af. So hulle input tel. Rome is nie in 1 dag gebou nie, wees geduldig. Ek kom ook al 'n lang pad. Ek het ook al baie teleurstellings gehad. Maar die werk hy nou. Nou is hy lekker. Ek meen, en jy kan jou kleinkinders omkoop met dit. Ek kry baie reg met my korreltjies. Met die jong klomp. So ja, glo in jouself. Go vooruit. Philip, jy's like hier, lyk presies soos kaviaar. Ek dink ons moet dit proe. Kom nou, weet jy wat? Laat my dink aan my kinderjare. Die maklikste hoe ek dit kan beskryf, hierdie tekstuur is soos daardie sagepudding wat mens geëet het, né? Maar hierdie is baie lekkerder as dit, hoor. Ja, ek sê dit regtig om jou te beïndruk, maar ek moet sê dit is ongelooflik lekker. Ek het die passion fruit gebied weet die geur noem jy, maar nee, dit is net 'n ongelooflike lekker kombinasie. Ek is besonder beïndruk. Kornay, wat vir my ook uitgestaan het in hierdie insetsel is dat dit uit nood uit ontstaan. Jy weet, dit was COVID-tyd gewees en hulle het nodig gehad, hulle was self voedselseker gewees het, maar hulle het toe begin kyk om uit te brei en ook aan die gemeenskap produkte te verskaf.
Maar wat my mooi is 'n familiebesigheid. En hulle hou daarvan om insette van ander te kry om hulle produkte te ontwikkel en hulle het 'n ongelooflike idee hier in mekaar gesit met 'n groot verskeidenheid van produkte. So dit is wat entrepreneurskap beteken vir my, wat jou daai edge gee. Presies, dis hoekom ons hierdie program doen en dit is vir altyd mooi en na in die hart as mens hoor van sulke familiebesigheid suksesvol is en ek bly verstom oor die kreatiwiteit en innoverendheid van ons Suid-Afrikaanse mense wat altyd met plan voor 'n dag kom waar ander mense sal sê maar kyk hoe sleg gaan dinge, sê hulle maar kyk wat se slim planne maak ek en die manier hoe hulle dit gedoen het met die diversiteit van die verskillende kleure en geure is dit ongelooflik. Ek moet ook krediet gee hoe die antwoord gegee was op die program oor hoe die produk ontwikkel het. Jy kan sien wanneer jy iets unieks het, né, moet jy tog jou IP beskerm. Jy het die idee, reg? Maar daai IP word ook beskerm en dit is ook iets wat 'n entrepreneur moet onthou. Presies, ons wil mos entrepreneurskap leer en dit is lekker om 'n oop hand en hart te hê. Maar jy moet dit nou nie onverantwoordelik optree. Jy moet iets eintlik sit, jy kan jou geld in jou besigheid en jou goeie dade doen met die ander kant waar hulle besighede ontgin het. En Venus sê dit is vir my so lekker met die platform wat ons geskep het met die aanlyn winkel. Ewe skielik kan jy 'n baie oulike produk wêreldwyd waar daar's niks, daar's nie grense nie. Ek kan vir jou verseker sê dat my vrou gaan aan die aanlyn winkel nou besoek, want sy gaan verseker van hier wil vat, want dit is baie uniek en dis iets baie besonder. So as jou sou belangstel in hierdie tipe van produkte, asseblief gaan besoek ons aanlyn winkel. Die inligting is onder aan die skerm. Net so, ondersteun asseblief ons Suid-Afrikaanse produsente. Ons is nou terug. Net hierna, nisBOERE kuier by 'n interessante klein kaasboerdery in die Noord-Kaap. nisBOERE word met trots geborg deur Laeveld Agrochem en JAC Motors. nisBOERE word met trots geborg deur Laeveld Agrochem en JAC Motors. nisBOERE is elke week op die kassie, net hier op Via. Maar as 'n weeklikse dosis van nisBOERE gewoon nie genoeg is nie, of as jy miskien weer na 'n episode wil kyk en dit selfs met jou vriende en familie wil deel, kan jy. So maak mens. SMS Kaas na 32210 en ons stuur vir jou 'n ontvangserkenning SMS sonder verwyl. Klik op die skakel en ontsluit die info-wrap. Vul dan bloot die klein vormpie in, dis super eenvoudig, en stuur weg. Voortaan ontvang jy al ons episodes plus insiggewende artikels en wenke. Welkom terug. Nou gemaak is 'n draai by 'n skitterende klein kaasboerdery in die Agrabiese distrik. Dis 'n harde wêreld met sy eie besonderse skoonheid, waar 'n boer sy storie moet ken. Geniet hierdie bydrae. Kaasbedryf is my side hustle. Ek moet ongelukkig nog ek het die Afrikaanse woord vir dit 'n day job hê om die somme te laat maak. So ek is gelukkig om aan die ander kant die pad, soos ek dit altyd sê, werk ek op 'n tafeldrywe plaas. Ek is plaasbestuurder daar en waarvan ons doen so 95% van die oes is uitvoer tafeldrywe. Ek het in 2010 2 kinders op gelyke tyd op universiteit gehad en ek het besef daar sal moet iets ekstra finansiëel geprobeer doen word om die somme te laat klop. En dis maar ek het 'n stukkie grond gehad en ek het begin werk met bokke en gou agtergekom die plaaslike mense wat ek toe nog maar aan die begin my goed probeer verkoop het, is nie baie lief vir bokprodukte nie. So toe het ek maar so geontwikkel oor tyd om te begin beesmelk by die bokmelk te gebruik en dis waar ons dan nou vandag is met meeste kaase wat 'n mengsel is van bok, bees of skaapmelk. My sagte kaase wat ons maak gaan oor 3 dae en dit is 3 prosesse wat omtrent elkeen 24 uur vat om te gebeur. Dan staan die kaas letterlik teen kamertemperatuur en die spesifieke proses ontwikkel. Harde kaase soos in cheddars en goudas, almal het 'n verskillende resep. Ek is in my hart 'n purist en ek hou van die stadige slow food, stadige prosesse soos broodbak met rosijntjie gis en bier maak en die stadige goeders. En kaas is een van die oorspronklike slow foods van die wêreld. So dis maar die oorspronklikheid van die proses wat my geïnteresseer het en daar's baie min van ons in Suid-Afrika wat op my skaal werk. Daar's groot ouens en medium ouens, maar piepklein is daar's min. So ek wil vreeslik graag my
kuns wat ons het oordra aan die volgende generasie. Deur te sê jy kan kaas in jou huis maak. Dis die gedagte waaruit die kaas workshops gevloei het. Ons begin op 'n Vrydagmiddag en ons doen 8 kaase oor die naweek wat ek jou leer om dit te maak. Ons werk met plaasmelk, ons werk met winkelbeesmelk, ons werk met bokmelk, jy werk met poeiermelk en ons werk met boksiemelk. So ek vat jou deur al die prosesse en ons bewerk al die soorte melk sodat jy kan huis toe gaan en jy kan yoghurt maak met poeiermelk en jy kan om 'n kampvuur sit en jy kan vir jou kaasdip maak met 'n boksie UTH melk. Ek glo enige iemand kan kaas maak as jy 'n resep kan lees om byvoorbeeld brood te bak. Kaas kom met 'n resep. Daar is jy gooi dit in en jy wag so lank en dit gebeur en dan doen jy dit. So jy kan en jy kan dit doen met gewone kombuis utensils of toebehore ook. Ek dink om 'n storie te hê en jy moet jou storie moet pas by jou produk en die mense moet kan jou storie in jou produk proe. Wat vir my baie gehelp het is ek was na marke toe, ek was na skoue toe. Ek het fisies nooit 'n stukkie kaas verkoop aan iemand as hy nie eers geproe het nie. En dit het my blootgestel aan die smaak van die publiek. Waarvan hou hulle nie. So ek dink dit as jy iets maak moet jy jouself daar uitsit en jy moet jouself blootstel aan kritiek oor jou produk. Want dit verryk jou net om iets beters voor te sit. Ja, sien, wat 'n mooi storie, Philip. Weer is nog 'n nisboer geleentheid wat uit noodweer uitgebore is. Die nisboere van ons land hou net nie op skitterende planne maak nie. Nee, absoluut, Corneille. En wat vir my so mooi was, is dat hy gegaan het en hy het gediversifiseer. Mens dink nou aan kaas, die sagte kaas, die harde kaasie. Ja. Maar hy het so ver gegaan om te gaan in verskillende kombinasies van jou bronne van jou melk te gebruik. Weet ek dink nou sommer daaraan mense kan sommer daai donkie melk en kameelmerk ook 'n opsie. Ja, nog 'n kombinasie. Ja, so hy het verskillende kombinasies en dan het hy nog die klasse aangebied want hy wil hê dat mense verstaan dit is regtig nie so moeilik nie. Weet hierdie is 'n geleentheid. Nee, presies, niks is gewoon in nisboer. Is altyd iets wat hulle ongewoon doen en dit is so lekker om te sien en ek hoop mense wat kyk leer uit. Daar's altyd 'n plan te maak op 'n bietjie slimmer en innoverende manier. Ja, ons sien julle net na die handelsflits. Net hierna, ons besoek 'n suikerrietplaas in die noordelike deel van KwaZulu-Natal. nisBOERE word met trots geborg deur Laeveld Agrochem en JAC Motors. nisBOERE word met trots geborg deur Laeveld Agrochem en JAC Motors. Welkom terug julle. Ek moet sê daai pompoen-eksperiment het begin daarom na ietsie lyk en ek sien hulle nou ook die skadu net oorgesit om 'n bietjie ekstra beskerming te gee. Presies, ja, Philip, want ons lê moet groot word en beskerm wees want ons moet inskryf vir daai groot pompoen-kompetisie. Ja, Corneille, dit wys jou maar net dit is nogal belangrik om wetenskaplik te boer, want jou kanse vir sukses is net soveel beter. Daarvan gepraat, Philip, dit bring ons by ons laaste bydrae vir vandag en dit is 'n pragtige suikerrietboerdery in KwaZulu-Natal. So my dad bought a small sugarcane farm here about 25 years ago, and slowly he grew to just over 1,000 hectares. But unfortunately in 2018 we got something called the longhorn beetle, and with that we had to plough out over 650 hectares, which most of it now we've turned to cocoa and we're running beef, and we've just got over 400 hectares of cane left. So I wouldn't say sugarcane farming is difficult. I mean, we have livestock, so livestock is definitely the worst. That's a 24-hour job. It's a system. So as long as you work the system correctly, it goes fine. I think our biggest difficulty is the mill that we send to. There's obviously been problems with Tonga Tulip and them going into business rescue. So that's been the biggest difficulty, and the mill with their maintenance. So them breaking down and us not being able to send in, that's the biggest difficulty. But otherwise, it's quite nice farming.
So we send our sugar to Tongaat Hullets, and from there it gets made into sugar, obviously, and then their byproducts get made into animal feeds. And then I know that some guys use it to produce alcohol like rum. Unfortunately, where we're situated, because of the hills, we have to do it manually. So we get cane cutters in with a cane knife, and they chop right at the base of the cane, right next to the ground. And then, like in places like America, they've got massive harvesters that just come in and do it. So it's quite easy for them, whereas we have to get staff in, and it's not an easy job. And then the cane from there just regrows. The ruling kind of is 10% of your farm should be replanted every year, and with that, a new variety should be bought in. Obviously, SAS3, they research all the time new varieties, better things for the areas you live in, our rainfall, our conditions. So it's basically to better your farm and your production out of it. But sugarcane, so we call it ratoon. So every time you've cut it and it's grown again, that's a ratoon. And we normally do it on like the 5th, 6th ratoon, so the from cut and growth. The varieties also depend on how often you're going to cut it. So some varieties you can cut it after 12 months, some you're growing it for 18, 24. So currently on the farm we have about 100 permanent workers. Then we probably get in about 80 seasonal staff. And they come in to help with the harvesting, the weeding, the herbicide, and the fertilizing of the cane. Anyone can become a farmer. I definitely think it's not as easy as everyone puts out to be. I think that, you know, it's hard work. We get up at 4 o'clock in the morning. Like, people think we're absolutely bonkers. But we see the best part of the day. So if you're in for that, then you go for it. But if you prefer an 8 to 5 job, that's not what we do. It's a 24-hour job. It's a love and passion for farming. Ja, Corneille, nog 'n voorbeeld van 'n mooi groot nisboer. Presies, Philip. Ja, suikerriet het soveel aanwendings. Kyk net hierso, die suiker, die molasses wat vir die diervoere gebruik word, die boselram wat ons al gedek het. En dis wat ons wil almal moet doen, gaan dink 'n bietjie verder. Nou ja, dit bring ons aan die einde van vandag se program. Dit was lekker om saam met julle te kuier. Tot volgende week. Mooi begroete van my kant ook. Onthou asseblief om ons nisboere te ondersteun. Hier sal jy boer. Dit is jou land. Dit is die plank. Wat jou hart opmaak. Hou net aan glo. En die Here daar boer. nisBOERE word met trots geborg deur Laeveld Agrochem en JAC Motors. SAAM, boer ons vooruit.